Die Suid-Afrikaanse filmbedryf sien tans 'n baie indrukwekkende oplewing en in die jaar wat voorlê gaan daar nog 'n groot gros Afrikaanse flieks uitgereik word. Die kwaliteit van plaaslike flieks word by die dag beter en die kompetisie om kykers se aandag te trek meer straf. Ons gesels vanaand met Renee Warrington en Joshua Malherbe oor die stand van die fliekbedryf. Maar voor ons afskop met daardie gesprek, kom ons kry 'n vinnige oorsig van wat in 2016 by fliekteaters gebeur het. In 2016 is 26 plaaslik vervaardigde flieks in Suid-Afrika uitgereik. Van hierdie 26 was 16 Afrikaans of gedeeltelik Afrikaans. Die mees suksesvolle plaaslike fliek van 2016 was Vir Altyd, wat altesaam so wat 15.6 miljoen rand per die loket verdien het. Na 'n openingsnaweek waarin dit byna 5 miljoen rand ingevorder het. Volgens BoxOfficeMojo.com bekleef Vir Altyd die 20ste posisie op die algehele lys van die grootste geldmakers by die Suid-Afrikaanse loket in 2016. Finding Dory, Batman vs Superman en Suicide Squad was die drie grootste geldmakers van die jaar en Vir Altyd is die enigste romantiese komedie in die top 20. Animasie, fantasie en kinderflieks beklee die meeste van die plekke in die top 20 en dis duidelik dat superheldflieks tans 'n oomblik beleef. Ander Suid-Afrikaanse flieks wat die top 100 gehaal het in 2016 is Happiness is a Four-Letter Word, Vir die Fools, Mrs. Right Guy, A Popo vir my Darling, Noem my Scully, Jonathan, Dis Koue Kos Skat, Jou Romeo en Sy Klink Soos Lente. Volgens 'n artikel wat in November 2016 op Netwerk 24 verskyn het, was slegs 3 Suid-Afrikaanse flieks winsgewend by die loket. Vir Altyd, Happiness is a Four-Letter Word en Mrs. Right Guy. Intussen het Vir die Fools en 'n Popo vir my Darling agter ook goed gevaar by die loket en wins getoon. Afrikaanse flieks het gesamentlik sowat 50 miljoen rand by die loket verdien in 2016. Volgens Dani Bester, vervaardiger by Film Factory wat 2 van die mees suksesvolle Afrikaanse flieks van die jaar na die silwerdoek gebring het, is dit 'n goeie aanduiding dat daar 'n gesonde plek in die mark is vir Afrikaanse vermaak in filmteaters. Welkom julle. Wat is julle gevoel oor die stand van die Suid-Afrikaanse fliekbedryf as 'n mens so na daai statistieke kyk? Ek is baie opgewonde. Ja. Ek dink die industrie groei. Daar's goeie films wat uitkom, daar's minder goeie films wat uitkom, maar ek dink oor die algemeen is die kwaliteit besig om op te gaan. Ek dink al wat belangrik is is dat baie films gemaak word. Ek en solank baie films gemaak word, gaan daar van hulle opreis en van hulle gaan nie en dis vir die audiences om te besluit. En is 'n learning curve dink ek ja. Vir die mense betrokke by daarbey. Wat was julle gunsteling Suid-Afrikaanse fliek van die afgelope jaar en hoe het daai films by die loket gevaar? Ek het my 'n drama en 'n komedie soos Sink en Sy Klink Soos Lente. En beide omdat dit sulke confident movies is. Hulle is altyd gemaak deur filmmakers wat regtig wys dat hulle films kan maak. En die akteurs was goed en die skrips was sterk gewees. Hoewel hulle nie noodwendig loketbrekers was nie, was hulle nog steeds baie lekker om te kyk in dit. Ja. Renee? Ek stem saam met Sink. Dit was my kunstfilm vir die jaar. En dan moet ek net Modern Blood noem. En dit was so 'n epiese feel good film wat jou laat lag het en laat huil het en jou laat trots voel het en jou vermaak het. Gaan ons op 'n stadium kom waar daar te veel Afrikaanse flieks uitgereik word of is die ooraanbod nogal gesond? So ek dink ons het klaar daai antwoord 'n bietjie geantwoord en ek dink die vraag is die verkeerde vraag genoem nie. Ek dink dat okay. ek dink nie dat kan daar bestaan nie so iets as te veel films nie. Nou, I mean om te sê ons moet net 10 Afrikaanse films maak 'n jaar en jy weet dan sal ons 10 goeie films maak. Jy weet jy sluit dan alle moontlikhede van waarheen dit kan gaan en hoe mens kan so vertel dan uit. So ek glo regtig hoe meer hoe beter en laat die industrie homself vind en laat die gehore ontwikkel en so voort. So. Wat hy gesê het. So daar kom hierdie jaar allerhande lekker Afrikaanse flieks uit. Is daar spesifiek flieks wat uitgereik word waarna julle twee baie uitsien? Ja, Johnny is nie dood nie. Ek het dit nou al gesien, so ek het dit reeds geniet. Maar ek wil graag sien wat die Suid-Afrikaanse publiek met dit gaan doen. Dis next level. Ja, ek dink Johnny is 'n baie interessante voorbeeld vir amper 'n averegse film, iets wat regtig gaan uitstaan uit die kommersiële waarvan ons amper gewoond al geraak het, né? Die regisseur van Sy Klink Soos Lente, Corne, bring ook nog 'n movie uit, Vaselientjie. Ek sien baie uit daarna.
dit gaan een baie sterk film wees, wat ek dink nogal indruk gaan maak, ja. Hoe vergelyk die flieks wat tans in Suid-Afrika uitgereik word met internasionale tendense? Of is internasionale tendense goed wat ons glad nie moet dophou nie? Ek dink mens moet altyd bewus wees van wat in die wêreld aangaan. Net om inspirasie te vind. Ek dink nie ons hoef enige iets na te volg nie. Maar as jy 'n goeie film kyk wat jou inspireer as filmmaker, great. Ja, I mean, daar's twee strome. Jy weet, daar's die groot blockbusters wat ons nie regtig mee kan meeding nie, dis $150 miljoen movies, jy weet. Maar as jy kyk na die kleiner films wat indrukke maak by die Oscars of by enige van die filmfeeste, is dit gewoonlik films wat baie na is aan 'n kultuur of 'n groep mense se harte. Wat 'n storie vertel, 'n egte storie. Precies. En ons het al daai stories om te vertel. Ja, en so net om daarna te kyk en dan inspirasie te kry deur om net te maak wat voor ons is, te maak wat eg is aan ons eie en ons eie stories te vertel en ons met ons eie stemme, ek dink is wat belangrik is, ja. Wat is die hindernisse wat fliek maak in Suid-Afrika en veral in Afrikaans moeilik maak? Geld. Ja. Die stigma wat kleef aan Afrikaanse films, soos die stigma wat aan Afrikaanse musiek gekleef het vir baie lank. Dis nie goed nie. Ek het met Quentin Krag gesels, die regisseur van Vir die Fools, en hy sê die aanmerkings op die Facebookblad is nog steeds, ek het hierdie film gaan kyk en ek kyk nooit Afrikaanse films nie, maar hierdie een is nogal goed. En ek dink ons het nie goeie resensente nie. Ek dink nie ons het eerlike resensies wat die films kritiseer nie. Ek dink daar's baie gatkruip resensies en ek dink ons kan definitief werk daaraan. Is daar 'n geheime resep wat 'n fliek beslis 'n sukses sal maak? Nee. Nee. Ek dink is maar 'n dis 'n lucky packet wat jy oopmaak. Ja, gehoor is baie divers. Nee. Daar's mense wat, net soos wat ons lewe in 'n diverse wêreld, mense hou van verskillende goed. Ek dink wat belangrik is dat jy hart het in jou movie, dat jy 'n storie het wat mense kan by aanklank vind. Maar daar's nie 'n waarborg nie. Das, ek het al met distributeurs gepraat en hulle sê, hulle baie keer is hulle oortuig gefliek gaan fantasties doen en dan is dit 'n groot mislukking. Ja. En dan iets wat hulle gedink het gaan glad nie werk nie. Groot sukses. Ja. Jy het albei nou gepraat van die feit dat ons eie stories moet vertel. Watter Suid-Afrikaanse storie in julle opinie moet nog vertel word? Ek dink daar's te veel. Ek wil nie kies nie. Ja, I mean die stories is daar soveel verhale, jy weet, waar is die groot epiese verhaal oor Jan Smuts byvoorbeeld, jy weet, dit sal 'n interessante storie maak. Onder andere, I mean, maar dit 'n groot debat lê. Ja. maar ek dink dit's net wat die movies interessant maak en wat Suid-Afrikaanse movies kan interessant maak is as filmmakers net regtig om hulle kyk en wat gaan om my aan, jy weet. Ek dink Noem My Skollier het interessant gedoen. Hulle het regtig iets gevat wat persoonlik was en 'n movie daarvan gemaak en dit aanklank gevind. Sinker dieselfde gedoen. Daai storie gevat wat ons almal so goed ken en jou ongemaklik laat voel daarmee en jou hart gebreek. Baie dankie julle twee, dis 'n opwindende tyd. Ja, dis. Dit was die fliekresensent Renai Warrington en die regisseur Joshua Malherbe oor die Suid-Afrikaanse fliekbedryf.